Iemand wat valshede in die naam van die Here kom verkondig, sy volk op 'n dwaalspoor gelei. Jy moet nie na hom luister nie, hy is nie 'n profeet van die Here nie. Inteendeel, as hy enige openbaring ontvang het en dit is nie in lyn met die Here se skrif nie, dan is hy 'n profeet, maar net nie van die Here nie, maar van die bose. Goeiedag julle en baie welkom by Om die Woord. Ons sê ook baie welkom vir Teens en vir Alistair wat saam met ons vandag gaan praat. Dankie Skok. Nou vandag gaan ons bietjie voort met ons Heidelbergse Katekismus reeks waar ons die vrae en antwoorde so behandel so een vir een, maar vandag doen ons nou 2 vrae en antwoorde saam met mekaar. Vrae en antwoorde 46 en ook 47 en ek gaan albei vir ons lees voordat ons dan aangaan met die bespreking. Ek lees van vraag 46, wat vra wat verstaan jy onder wat opgevaar het na die hemel? En dan antwoord die katekismus en bely ons nou ook saam met die katekismus, Christus is voor die oë van sy disippels van die aarde af na die hemel opgeneem en hy is vir ons daar ten goeie totdat hy weer kom om oor die lewendes en die dooies te oordeel. En dan vraag en antwoord 47, vra, is Christus dan nie by ons tot die einde van die wêreld soos hy beloof het nie? En dan antwoord die katekismus en bly ons saam met die katekismus, Christus is ware mens en ware God. Wat sy menslike natuur betref, is hy nie meer op aarde nie, maar wat sy godheid, majesteit, genade en gees betref, gaan hy nooit meer van ons af weg nie. So, dit is nou baie interessant, dit gaan oor Christus wat opvaar, en omdat hy dan opvaar, is hy nou nie meer fisies in sy menslike liggaam by ons nie, maar tog beloof Christus, hy is tog by ons tot die einde van die weder, of nie tot die einde van die wederkoms nie, maar hy is tot die volëinding van alles by ons in ons teenwoordigheid, maar nie soos wat ons fisies in liggaam by mekaar is nie. En dit ontlok sekere vrae by mense, en so probeer die katekismus ook daardie vrae beantwoord, maar dan wil ek by julle begin hoor, hoe moet ons die term opgeneem verstaan? Is Christus dan in die wolke of in die sterrehemel opgeneem en wag hy daar vir ons, of verwys dit dalk na 'n verhewe dimensie? Hoe moet ons daardie konsep as Christene beskou en verstaan? Hoe moet ons daarvan sin maak? Nee, Skok, ek dink nie dat hy argument daarby dat hy nou op Mars of Venus of Jupiter sit en wag vir alles om nou uit te speel. En dat hy daar tussen die sterre sit en speel nie. Ek dink hy het in die hemele ingegaan en hy sit daar in die regterhand van God. Nou, ek dink daar eindig die antwoord, daar's 'n punt. Want waar die hemele is, weet ons nie. Ons kan nie van hier af opgaan en net lank genoeg aanhou en dan kom ons by die troonsaal uit nie. So dit is nie vir ons om nou te weet waar dit is nie. Maar dat dit 'n plek is, 'n fisiese plek, is so, want daar fisies is Christus na sy godheid en na sy mensheid aan die regterhand van God die Vader. Ja, ek dink baie belangrik wat Alistair sê, 'n mens veronderstel dat God 'n plek gemaak het wat sy troonkamer is. En baie keer as die Bybel van die hemel praat, dan praat dit van God se troonkamer. En daar is 'n waar, so daar is 'n plek. Maar ons gaan nou nie probeer uitredeneer waar die waar is nie. Gewoon dat Christus werklik met sy liggaam daar teenwoordig is en dat hy daar sit en heers. Ja, so sien dat Christus dan in die hemel is, in die hemel 'n fisiese plek dan ook is natuurlik. Nie so sommige mense wat dit dalk 'n geestestoestand wil maak of enigiets in daardie rigting nie. Maar dan bely ons ook dat Christus is nie net in die hemel teenwoordig nie, en soos ons sê, hy sit in die regterhand van God die Almagtige Vader, en dit dui ook op sy oordeel, en ons sal 'n bietjie later aan daardie oordeel raak, maar daar staan dan ook dat Christus ten goeie vir ons
in die hemel is. Hoe moet ons daardie verstaan? Wat beteken daai ten goeie? Wat is daai ten goeie wat daar bedoel word? Wat moet ons in ag neem daarmee? Ek dink twee dinge. As ons dink aan Christus se amptswerk, dan is dit noodsaaklik dat hy priesterlik in die hemel by die Vader is om vir ons in te tree en dat hy koninklik ook verhewe is bo alle dinge om daaroor te regeer. So hy is daar as ons priesterkoning. En daarom is dit vir ons ten goeie. Hy's by die Vader. Die Vader die Vader voer sy raad uit deur dit vir die Seun te gee, so die Seun met uitvoerende mag om as ons Here en ons verlosser die wêreldgeskiedenis tot by 'n punt te voer. Ja, as ek dalk net iets daar kan sê, saam met teens is 'n gedeelte wat ons kan saamlees uit Hebreërs 7, daarvan vers 25. En daarom kan hy ook volkome red, dis nou Christus kan volkome red, die wat deur hom tot God gaan, omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree. Want so 'n hoëpriester was vir ons gepas, een wat heilig, onskuldig, onbesmet, afgeskeie van die sondaars is, en wat hoër as die hemele geword het, wat nie elke dag nodig het, soos die hoëpriesters van die Ou Testament, om eers vir hulle eie sondes offers te bring, en dan vir die van die volk nie, want dit het hy net eenmaal gedoen, toe hy homself geoffer het, dit is dan nou toe aan die kruis gewees, want die wet stel as hoëpriesters aan mense met swakhede, maar die woord van die eedswering wat na die wet gekom het, stel die Seun aan, wat vir ewig volmaak is. Ja, is interessant, so dit beklemtoon ek dan Christus middelaarskap, nee. Want Christus die een is deur wie ons gebede ook rig na die Vader toe. En hy bemiddel daar vir ons gebede, hy bemiddel vir ons posisie in die oë van die Here wat ons deur Christus ontvang. So is baie interessant daai wat jy lees, Alistair, dit beklemtoon uiteindelik baie mooi die middelaarskap van Christus. Maar dan is daar die vraag ook hoekom dit belangrik is dat hy fisies opgevaar het en nie net geestelik nie net geestelik teenwoordig is in die hemel nie. Ja, want daar sommige mense wat dalk sal sê hoekom moes Christus opvaar met sy liggaam as sy liggaam nie net hier kon bly nie. Weet jy of enige van julle dalk insit het daarop om dit te bespreek nie. Ek kan ook net inleidend sê, ons het eintlik by die vorige keer stilgestaan, in die vorige episode stilgestaan by Sondag 17 en ook baie verwys na 1 Korintiërs 15, die belangrikheid daarvan dat hy na liggaam en siel opgestaan het uit die dood. Dat ons na liggaam en siel albei verlos moes word. Dit is belangrik en dat ons na liggaam en siel nou altyd van daai op voorspraak in die hemel het. Ja. Ek wou voorstel. Teens ek weet of jy iets wil bydra daarop nie. Nee, ek dink dit dalk mooi aan by die vorige vraag se antwoord ook. Alles te maak met Christus se amptswerk. En as ons teruggaan na Sondag 5 en Sondag 4 en oor die aard van die middelaar wat ons in ons gevallendheid nodig het. As ons daaroor nadink, dan maak dit sin hoekom hy moes opvaar as mens en hoekom hy daar moet intree soos daar ook in Hebreërs staan, as 'n hoëpriester wat met ons volkome medelee het. Ja. Ja, so dit so sien ons dan die belangrikheid daarvan dat Christus ook met sy liggaam dan opgevaar het. Maar dan vaar Christus op en hy gaan sit aan die regterhand van God die almagtige Vader, soos ons het bely in ons geloofsbelijdenis.
Maar dan staan daar ook dat hy sal weer kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Nou sommige mense dan die ontstaan baie vrae oor wat daardie oordeel van Christus is, en een van die grootste vrae wat ek al ontvang het is die oordeel van Christus, het Christus se offer nie die gelowiges se oordeel skoon gemaak nie. Of waar die oordeel veroorsaak dat die gelowige die oordeel kan ontsnap nie. Is dit nie die hele punt van die offer van Christus aan die kruis vir ons nie. Ek sal graag wil hoor wat sê julle. Ek ja, ekskuus teens. Ek wil net eintlik oor die vorige punt net nog ietsie sê Skalk, en dan teens met hierdie vraag oor die dat Christus oor die lewendes en die dooies gaan kom oordeel. In een van ons ander belydenisskrifte, die Nederlandse geloofsbelydenis, kan ons eintlik ook daar baie mooi lees in artikel 18, oor die menswording van die Here Jesus, wat ter nut dit vir ons het, as ons daar in die tweede paragraaf lees, want hy moes sowel die siel as die liggaam aanneem, om al twee te red, aangesien beide verlore was. En dan net in die vorige artikel 19, die twee nature van Christus, daar in die einde, daar lees ons bely daarom dat hy ware God en ware mens is, ware God om deur sy krag die dood te oorwin, maar ook ware mens om deur die swakheid van sy vlees vir ons te kon sterwe. Net dat 'n mens in die ander belydenisskrifte ook mooi antwoorde kry op ons vrae. Ekskuus teens. Ja, die eindoordeel. Ons is geneig om, as ons praat oor die eindoordeel, ongelukkig so bietjie daardie oordeel te verwar met die oordeel van regverdigmaking. En dit moet ons eintlik van die staanspoor af sê, is dis nie dieselfde nie. Regverdigmaking is waar die Vader sê, op grond van Christus se bloed is jy reg in my oë, en dis die oordeel. Dan kan niemand meer 'n veroordeling teen jou inbring nie. So vir gelowiges is dit 'n geweldige troos, daardie oordeel is, as die Here dit oor jou uitgespreek het, dan sien jy nie ooit weer 'n beskuldigde voor 'n regbank. So is wonder dan, wat's die plek van die gelowiges by die eindoordeel? Ek dink as 'n mens Matteus 25 gaan lees, dan sien mens dis nie ter wille daarvan om die gelowiges te verneder nie. Dit is eerder in die lyn van die psalms in die Ou Testament om aan die gelowiges reg te verskaf. Die reg wat ons in Christus het. So ons gaan by die eindoordeel openlik gaan Christus erken dat ons aan hom behoort. En dat ons die werke gedoen het wat hy vir ons voorberei het om in te wandel. So die eindoordeel is vir ons, die verwagting daarvan is vir ons 'n heerlike troos. Vir die ongelowiges en vir hulle wat in ongeloof volhard, is dit 'n geweldige verskrikking. Hulle gaan ontbloot word as presies wat hulle is. Maar vir die gelowiges, dis nie asof daai oordeel 'n tweede regverdigmaking gaan wees nie. Dit gaan wees Christus as die volmaakte koning wat aan ons kom reg verskaf. Of ek stel dit so, 'n reg wat hy vir ons verwerf het in die eerste plek. Maar waarin ons dan ook geleef het. Ja, as ek dalk net ons as gelowiges kan eintlik altyd onthou dat die gelowige vrees nie vir daardie laaste dag nie, omdat die regter ons verlos. Daaraan kan 'n mens regtig vashou. Ja. So ons vind die pragtige troos daarin hê dat ons staan nie meer onder die oordeel wat ons eens sou ontvang het nie. Daar waar ons nie die geloof gehad het nie, daar waar ons nie gespaar is deur Christus nie. So ons ervaar daai verskriklike troos wat God onsself bied. Die genade wat ons eintlik nie kon verdien in die eerste plek nie. Dis die hele punt van genade. Jy kon dit nie verdien nie, en tog gee die Here dit vir jou. Ja. Maar dan
omdat ons dan die genade ontvang ook van Christus wat in gees teenwoordig is by ons, maar liggaamlik in die hemel is, sal sommige mense dalk verkeerdelik die aantuiging maak dat ons skei die nature van Christus, die menslike en die goddelike, word dan geskei in daardie opsig. Wie van julle kan vir ons sê waarom dit wel nie die geval is nie? Wel dat nie by Christus se vleeswording, dis nie asof sy goddelike natuur iets anders geword het as wat dit is nie. As wat dit van ewigheid af is nie. So ek dink dis die een ding. Ons moet baie mooi, as ons sê God het mens geword, dan is dit met ander woorde nie wat ons bedoel nie, dat daar aan dit wat hy van ewigheid was in een of ander ommekeer gemaak is nie. Hy het 'n menslike natuur aangeneem. So ek dink dis die eerste ding wat ons vir mekaar moet sê. Die tweede ding sal dan wees om mooi besef, ons praat baie keer asof Christus twee persone is, eerder as om mooi in ons koppe vas te hou. Hy's een persoon, twee nature nie. So ons moet daardie eenheid van sy persoon mooi vashou en die verborgenheid nie probeer uitredeneer met ons verstand nie. Maar ja, ek dink dis hoe mens daarop sal antwoord nie. Persoonlik. Hy's een persoon. Twee nature. Ja, net ook die belydenisskrifte is ook baie mooi. Dit wat ons ook net nou daar in artikel 18 en 19 aangehaal het, dat selfs met toe Christus 'n kindjie was, een persoon met die twee nature van mens en God. En ek dink dan die baie mooi antwoord van die belydenis daar is dat dit die goddelike natuur in die persoon van Christus is vir 'n kort tydjie nie geopenbaar nie. Nee, ek dink dit is baie mooi, nee, want die skrif is eenvoudig daaroor stil en ons antwoord moet eenvoudig saam met daardie stilte 'n belydenis uitreik en te sê dit is nie aan ons geopenbaar nie. Nee, maar dit vat nie weg die feit dat daardie twee nature van Christus in een persoon deurlopend was nie en ook nie dat dit opgehou het nie. Ja. Nee, baie dankie julle. Ek dink is mooi antwoorde. Dan voor ons dan totiens is daar nog een laaste vraag en dit is: hoe behoort ons dan die kennis van Christus se wederkoms in ons lewe vandag te ervaar en hoe moet dit ons lewens beïnvloed? Wat is die impak wat hierdie alles wat ons nou tot dusver bespreek het, maar ook so dan die wederkoms van Christus, wat is die impak daarvan in ons lewens? Nee, heel rustig. Ek praat hier van die hele wegraping situasie. Ja, kort tydjie terug, dis nou seker 'n hele tydjie terug vandat hierdie video bekend gestel gaan word, maar daardie sanger daar in die bote wat eintlik mense op roer gehad het dat daar 'n wegraping gaan wees. Nou eerstens, ons moet eintlik dalk 'n volgende keer ook bietjie stil staan by die gedagte van die wegraping en hoe dat dit eintlik nie die Bybelse gedagte is in die sin van hoe meeste mense die wegraping verstaan nie, maar ook die feit dat hy direk teen die Here se woord ingaan om vir ons presiese dae te gee van die wegraping en dan by nabaat om verskoning vra en sê mense moet hom nie wanvertrou nie, maar die Bybel sê eenvoudig baie duidelik vir ons dat iemand wat 'n valshede in die naam van die Here kom verkondig, sy volk op 'n dwaalspoor gelei. Jy moet nie na hom luister nie, hy is nie 'n profeet van die Here nie. Inteendeel, as hy enige openbaring ontvang het en dit is nie in lyn met die Here se skrif nie, al is hy 'n profeet, maar net nie van die Here nie, maar van die bose. En ek dink daarin moet gelowiges dan ook geweldig waaksaam wees om nie na so 'n persoon te vlug nie, maar na die Here se woord. En dis dan ook met Openbaring waaksaam te wees dat die boek nie daar is om jou vol vrees te skep nie, maar eintlik te sê deur alles gaan die sondelose lam, hy is die lam wat
gaan regeer. Hy oorwin alles. Dit is waarom mense troos moet wees, so om waaksaam te wees in hierdie tye. Wel, dis interessant, ek het nog 'n video van Scriptura geluister oor die hele wegraping situasie. En toe het een van die manne gesê dat as jy dit gedoen het in die Ou Testament, as jy verklaar het jy's 'n profeet en jy was uitgevind as 'n valse profeet, dan was jy uit die stad uitgeneem en jy was doodgestenig. Dis hoe drasties God hierdie tipe goed beskou, nee. Dis om die derde gebod te oortree, om die naam van God uitelik te gebruik. Om uiteindelik te gebruik om jou eie agendas te propageer. In plaas van om te sê, so spreek die Here, wil jy eintlik sê, so sê ek, want die Here, maar die Here gaan ek gebruik om te sê, so sê ek. Ja. So net in Jeremia 23 vers 32, daar sê die Here, kyk sê die Here, ek is teen die profete wat drome wat nie plaasgevind het nie as openbaring oorvertel nie. Dit is nie die mense wat teen hierdie profete, dit is die Here sê ek is teen jou. En dit moet 'n mens laat sidder. Dit moet 'n mens laat wandel. Ja. Ja, ek dink om dalk net terug te kom by die vraag oor hoe die gesindheid wat die wederkoms in ons wek, né? C.S. Lewis het gesê die mense wat die meeste doen op aarde, of die gelowiges sê maar wat die meeste doen is diegene wat die diepste onder die indruk is van die ewigheid. So die wederkoms is nie iets wat ons laks moet maak nie. Mens kan die Tessalonisense briewe ook in verband daarmee lees. Die wederkoms en die belofte van die wederkoms is iets waarna ons moet verlang, iets waarvoor ons moet bid en iets wat ons in die oog moet hou terwyl ons werk, nee. Ons sê maar as bruid van Christus ons met goeie werke versier vir die koms van die hemelse bruidegom. Dalk net om daardie vraag ook aan te spreek. Ja. In daardie bekende hoofstuk van Paulus oor die opstanding gaan hy dan oor om eintlik te wys hoe die dood kragteloos geword het vir die gelowige. Nee, die dood is oorwin deur Christus en daarom het hy nie meer hou vas op ons nie. En dan daai heel laaste vers in 1 Korintiërs 15 is presies dit wat Teens nou gesê het, nee, dat daarom my geliefde broeders, wees standvastig, onbeweeglik, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat julle weet dat julle arbeid in die Here nie te vergeefs is nie. Nee, dit is 'n aanmoediging dat ons moet aanhou werk in die Here se koninkryk. Het is nogal interessant dat jy het ook nou Paulus sê ook, ek kan nie onthou, ek dink is as ek het reg het, is of in Tessalonisense of in die boek van Korintiërs, waar Paulus skryf van die wat alles, of ja, hulle lewe eintlik half roekeloos, want hulle dink die wederkoms gaan nou wees, gaan môre wees of oormôre wees, daarom lewe hulle eintlik so 'n bietjie roekeloos aangaande finansies en so, en dan sê hy vir hulle, maar nee, julle moet werkend bly. Julle moet nog steeds werk, al is die wederkoms op pad, nee. So, dit is interessant, nou het ons gepraat het van die hele wegraping storie van die mense wat van hulle goed verkoop het, ek het gehoor selfs mense wat hulle diere uitgesit het, is nogal verskriklik, maar dan, ons werk nou, want ons weet die wederkoms is op pad. Ek dink ek is onseker waarvan dan daai stelling van C.S. Lewis is, ek kan nie onthou of dit in meer Christianity is nie. Is dit? Okay, dan kan ek daarom maar right onthou. Maar, en dink ek gaan hy verder om te sê, dit is omdat ons weet, die wederkoms is op pad, dat ons nou werk vir die Here, waar daar skole gestig word deur Christene, waar daar hospitale opgerig word deur Christene. Dit beteken nie, omdat die wederkoms kom, dat ons nou alles net probeer vanaf ontslaa raak en wegmaak nie. Ons probeer met die tyd wat ons nog het, terwyl ons wag op die wederkoms, so goeie impak as moontlik wat ons deur die Gees gedryf word om dit te doen. Probeer ons soveel as moontlik gedoen. Sodat ons kan staan en kan daar waar die Here kom,
dat hy vir ons kan sê mooi so goed en getroue dienskneg. En ek dink dit moet ons ywerig maak in ons daaglikse lewe, met die oog gemik op die Here se wederkoms. Maar dan wil ek by julle vra, maar is daar enigiets wat julle dalk nog wil byvoeg? Nee, dankie Skalk. Dan sê ons baie dankie vir julle en dan sê ons ook baie dankie vir ons luisteraars. Dan sal ons julle volgende keer sien. Dankie, totsiens. Totsiens.